Drie lesse wat as jy nou vir jong boer of komende boer wat ek wil amper sê wat om te doen en wat om nie te doen, het sy in die lewe of in boerdery. Jong, as ek daaraan dink, is dit dink ek aan die goed wat ek aan vasgehou deur my lewe. En my oupa het altyd vir my gesê, alles wat die moeite werd is, verg baie moeite. En dit is absoluut die waarheid. Jy weet, as jy gaan dink in die boerdery, niks kom maklik nie. Jy moet moeite doen daarmee. Klim uit jou bakkie uit, loop saam met die diere, werk hard. Dis moeite, maar is die moeite werd. En toe ek besigheid geswat het, het een van die dekane vir ons gesê, "Plan for the worst and hope for the best." En daar's baie waarde aan omdat mens seisoene gebonde is. Jy weet nooit of dit 'n goeie jaar is of 'n slegte jaar is. El Niño kan erger uitdraai as hy sou of hy kan makliker uitdraai as hy sou. Maar as jy konservatief boer en beplan vir 'n moeilike tyd, maar die beste verwag. Jy moet altyd optimisties wees in landbou. En ek dink as jy optimisties is, dan beplan jy konservatief en jy sit so 'n bietjie ekstra in vir dalk 'n goeie jaar. Ja, ja, ja. En as jy dan maak, dan gaan jy aan. Ja, ja. So ek dink mens moet positief bly en hard werk. Ja.